and challenge the status quo. So other parties like the Patriotic Alliance and the Freedom Front, they need to grow off our base. But the reality is, on the 5th of November, there's only going to be two governments. It's either going to be an ANC government or a DA government or a version of the two. I am making sure that it's going to be a DA government because we've had so much corruption in Nelson Mandela Bay that the city is on the brink of collapse. And I think behind the scenes, I gave you a bit of Nee, julle moet kyk wat Ward 49 kyk hier. Ward 49. Kyk hier. Hoe lank is die ding so hier? Hulle net is nou al lank al hier so. Ek gou nie reine waar die praat munisipaliteit was hier, Nelson Mandela. Hier is die antie wat die bly. Hulle het al R4000 Bou gemaak hierso met die bly. 'n bou vir die antie. Hierso ja, hier by die antie wat die bly. R4000. So. So is lank al die ding hier. Kyk hier, guys. Check die bou, man. Die DA maak video's en posts van ander parties, van die ANC wards en kyk hier het julle al die bou. Ons het nou al potholes experience. Ons het al experience, maar die, nee, brother, die, nee, ultimate. Ek het nou al lang potholes gesien. Ek het nou al alles gesien, maar die is die ultimate, my brother. Kyk hier. In die pad, my brother. Nee, God bou die mense. Wat bou die mense? Kyk hier. Ward 49. 'n DA ward. Kyk hier. 'n DA ward, guys. This is a DA ward governed by the DA. And do not blame. Moenie asseblief, moenie die ANC blameer nie. Daai boer, hulle moet julle skaam, hulle colored mense wat hy boers entertain vir 'n tief. Hulle kry teer van hulle funders af, né? Hulle gaan gooi dit in die boere area. Dan maak maar, kyk hier. Kyk hier, literally reg deur. Kyk hier. Imagine, kyk hier. Imagine. Mense moet glad gras plant. As dit is gras. Kyk daar in 'n pad in. Hy nee, Here. Jesus Christ, kyk hier. ANC ja, langs aan daar so die chief. Die As ANC die die chief- chief, hy van die Khoisans. Kyk hier, mense. Kyk hier. Dis 'n pad. Governed by a DA, my brother. A DA governed ward. Kyk hier. Ons ry elke dag hierdie. Hy ry, ah? Ons ry elke dag. Ry die raadslid elke dag hier deur. Met 'n Audi. Met hom Audi en hulle kan nie die ding afkap hier nie. En hulle kan nie die teer kom gooi wat hulle so wat hulle kry van die funders af nie. Nee man, julle is besig. Ja, dis kak ding. Dis nou die ultimate wat ek ervaar nou sinds ek video's maak in my hele lewe. Bou. Seriously, kyk hier.